wil vandag met jou op gesels, as jy voel, jy is alleen. Daar is soveel mense rondom jou, maar toch is jy alleen. Dalk voel jy verstoot vandag. Miskien het geliefdes jou een kant toe gestoot, of die samenleving, of wat ook al, en jy voel jy staan vinger alleen, teen jou probleme, teen die dinge wat jy moet challenge. Maar hoor jy so, wat sê die tekstvers vir jou vandag, wat ek vir jou wil lees, en dit is Hebreërs 13 vers 5. Sê God hier so, in hierdie tekstvers, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Want jy sien, mense kom en mense gaan. Ja, daar is mense wat in jou lewe kom en hulle is kosbare mense en koester hulle. Maar dan is daar mense wat in jou lewe inkom en gaan soos en baie keer word dit genoem as seisoenmense. Hulle is net daar vir 'n sekere rede, vir 'n sekere doel en dan gaan hulle weer uit jou lewe uit. Maar dan kan jy geliefdes wat jy graag daar wil gehad het, maar dat hulle nie wou gegaan het nie, hulle moes gaan, want baie keer kom hierdie mense en hulle moes gaan as gevolg van die dood wat ingetree het. En dit is die realiteit waarmee ons baie keer te doen het in ons lewens. Dat die ondersteuningsnetwerk wat ons nodig het, is nie altyd daar wanneer het kom by mense nie. Want mense kom en gaan. En ons is nie vir altyd daar nie. Die Bybel sê op 'n sekere plek dat die mens se lewe is soos die gras. Die een oomblik is hy daar en die volgende oomblik is hy nie meer daar nie en hy word afgebrand of so. So ons is nie verseker van die invloed en die ondersteuning van mense in ons lewens nie. Maar van een ding is ons verseker en dit is die goeie nuus en dit is dat God ons nooit sal verlaat nie. Al gebeur wat, God verlaat ons net nooit nie. Maar toch is hy partymaal stil. Miskien voel jy nou juist in 'n seisoen in jou lewe, waar het voel asof God stil is, en hy nie praat nie. Maar ek het hierdie gedagte eendag gelees op Facebook, en die gedagte sê, dat wanneer jy 'n toets skryf, is die persoon wat vir jou die toets sê, die onderwyser, is daar, maar hy praat nie met jou nie, want hy kan nie met jou praat, terwyl jy die toets skryf nie. En net so kom God, en hy laat toetse in ons lewens toe, hy is daar, maar hy kan nie met ons praat nie, want ons moet die toets skryf. Maar een ding verseker die Bybel vir ons, en dit is, al moet ons die toets skryf, al moet ons deur wat ook al in ons lewens gaan, deur wat se seisoen ons ook al onsself mag bevind, God is daar, hy sal ons nooit begewe, en hy sal ons nooit verlaat nie. En ek wil vandag vir jou hierdie versekering gee, dat God is altyd met jou, al hoor jy hom nie, al sien jy hom nie, al voel jy hom partykeer nie, God is daar, want sy woord beloof dit vir ons, en bevestig dit vir ons, dat hy altyd daar is. En hy sal altyd vir ons deurkom op die regte tye. Hy sal altyd vir ons help op die regte tye. Al voel dit vir ons asof dit te laat is, sal hy daar vir ons help en vir ons gee wanneer ons dit nodig het. Kom ons bid saam. Here, baie dankie. Al voel dit asof ons alleen is. Al lyk dit of almal ons verlaat. U is altyd daar.
en U sal ons nooit begewe en ons nooit verlaat U. Help ons om dit te verstaan en te leef, juis in tye wanneer dit krities is, dat ons hierdie stille gewete het, dat God is met ons. En ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.